Nou ja, vir al die nuwelinge wat vanoggend nou hier is by as gaste vanmôre vir die bruilof later. Ons is besig met 'n reeks lesings. By die dogter van Sion preek ons min en leer ons meer. Want as jy lering kry, dan kan jy self jou innerlike huis in orde kry. Maar as ou net heeltyd preek oor al jou sondes, dan raak jy naderhand redelik moeg daarvoor. En as jy insig kry in die woord en 'n liefde begin ontwikkel vir die woord wat natuurlik deur die Gees plaasvind in jou, dan wil jy self nie meer sondes doen nie. Niemand hoef nou meer vir jou te sê nie. En dit is dan hoe jy jou eie innerlike gemeente, jou eie innerlike hart skoon kry. Dit reik uit na jou vrou toe in jou gemeente en jou huis. Dit reik uit na die kinders toe en dan later is jy gereed om in jou volk werk te doen, geesteswerk, naamlik dienswerk, waar mense honger en dors is in vlees en gees, waar jy dan vir hulle kan help. En dit is dan ook die hele idee van alles. Dit is die hele belofte in die skrif is vir hulle wat absoluut op aarde hulle self die minste sal stel en hulle naaste volksgenoot die meeste. Nou ja, ons het nou na al die verbonde gekyk. Daar's baie verbonde in die skrif. En elke verbond se belofte is dieselfde. Dis die belofte van die Gees, van die krag. Alhoewel dit op verskillende vlakke en maniere in die vleeslike was, Abraham het Kanaan gekry. Adam en Eva het die wêreld gekry waar hulle moes ingaan. En so kan ons nog gaan. Noag het 'n reënboogkontrak gekry, wat ook maar niks anders is as die Gees, daai 7 kandelare met die 7 kleure van die reënboog nie. En dit is in jou 7 energiepunte van jou siel, wat ook elkeen so 'n kleur lig uitstraal. As iemand vanoggend in die Gees kon sien, sal hy almal sien met uitstralings. Party mense is oorwegend geel, party mense oorwegend pers, afhangende van watter eienskap hy nou baie sterk in is. Mense wat nie daardie 7 geeste uitstraal nie, wat natuurlik nou eie liefde gesentreerd is, sal 'n duister gees uitstraal, 'n donker swart tot grys. Maar al hierdie bande, hierdie aura wat ons het, raak aan mekaar. En as ons so sit, dan raak die punte, geel en koorde en bande meng met mekaar. En as daar so 'n klomp mense is wat in die orde van Vader is, dan word die ou donker geeste sommer, hy sak sommer weg. Hy is nie meer in tel, hy kan niks meer doen nie. Veral nie as ons eers gebid het dat Vader al hierdie negatiewe geeste uit ons uitvat nie. En dit is wat hy uiteindelik wil hê, is dat wanneer al hierdie gemeentes in orde is, dan wil hy 'n volksgemeente hê wat hom dan dien in al daardie 7 eienskappe. En dan stuur ons wit lig uit. En dan is ons onoorwinnelik. En dan kan 'n barbaar niks meer teen ons maak nie, want die barbaar wat vol van sy voorvadergeeste is, kan nie die lig hanteer nie. En hy is in elk geval nie naby die lig nie. Maar die duisternis vlug altyd vir die lig. En dit is die hele doel van al hierdie werk in ons volk, is dat die volk self by die lig kom. En nie net 'n preek kom luister op 'n Sondag en dan weer huis toe gaan nie. Nou ja, ons is nou besig waar Moses as jongman, 18-jarige vlug hy, omdat hy 'n Egiptenaar doodgeslaan het, en waar hy 40 jaar in Ethiopië was, waar hy teruggekom het, by 'n man se fontein aangegaan het, 7 dogters was daar besig om die skape te laat water kry. Dink maar nou in die gees, want ons probeer hierdie goed als geestelik verklaar, die 7 geeste. Geeste is altyd vroulik in die simboliek. En dan het hy uiteindelik in huis gegaan van hierdie man Reuel, maar die ou is toe nou redelik nikkerig en hy hoor hy het gevlug vir Farao en hy sê nee, maar gooi hom in 'n gat, want ons is bang nou kom Farao en dan neem hulle ons, maak hy ons dood. En so het sy dogter Sipora hom vir 10 jaar onderhou in hierdie gevangenis, in hierdie gat. Wat dan nou natuurlik 'n wonderlike sinnebeeld en teebeeld is, want Sipora wat later Moses se vrou sou word, is 'n teebeeld op die aarde van die wysheid, waar Moses die teebeeld is van die liefde. Want daar was nie 'n man wat groter liefde gehad het vir sy volk as Moses nie. Dit staan in die skrif. Hy was ook die sags geaarde man wat daar was, maar hy het nie geskroom om boosheid uit te roei nie. So, dit is wie Moses was. Nou in ons tyd is Moses die liefde.
Nou, dit is die liefde wat in jou moet wees. En die oomblik wanneer jy liefde het, kom die tweede kandelaartjie aan die brand, en dis die wysheid. En dis Sephora, as ons nou hierdie verhaal gaan lees. En die oomblik as jy dan die Sephora en die Moses in jou aan die gang het, wanneer hulle een geword het, wanneer die innerlike huwelik plaasvind, dan kry jy die krag, wat dan die derde gees is, die werksame wil. Dan kom jy aan die werk, dan begin jy die volk bedien, en jy begin die woord bestudeer, en jy begin het uitdra, en jy begin mense help wat arm is, en Vader gee vir jou die vermoë, want wysheid en liefde werk nou saam. Dis in kort, wat het is. Nou, ek het weer gister se 3 verse weer hier ingesit, want anders gaan nuwe mense nie verstaan wat hier aangaan nie. Nou ja, Moses kom nou uit die gevangenis uit, Reu kan het nie glo nie, na 10 jaar, maar die vrou het hom gevoed. Vers 38 van Opregte 77. Nou die boek van die Opregte was nooit in die Bybel nie, maar die Bybel verwys 2 keer na hierdie boek. In Joshua en ek dink in 1 Konings. Nou, as 'n skrif wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, verwys na 'n ander skrif, dan is dit verseker ook Heilige Gees geïnspireer. Dit kan nie anders wees nie. Anderste is die boek Konings en Joshua nie deur die Heilige Gees geïnspireer nie. So, hierdie boek moes in die Bybel gewees het, en dit is 'n pragtige boek van Adam se tyd tot by Moses se tyd, word alles pragtig verhaal, daar's regtig mooi verhale in, ook veral vir die kinders. Maar ons is nou al by 77, vers 38, daarop het Moshe, dis nou Moses in die tuin van Reuel, wat agter die huis was gegaan, en hy daar gebid tot Jahwe sy Elohei, of sy God, wat magtige wonders vir hom gedoen het. En dit was terwyl hy daar gebid het, en dat hy reg oor hom gekyk het, en kyk, 'n staf van safier was in die grond gesteek, hy was geplant in die middel van die tuin. Ek het gister gesê, dink aan die middel van die tuin, van die boom van die ewige lewe, né, in die paradys. En hy het na die staf gegaan en gesien, en kyk, die naam van Jahwe, die Elohei, of die God van die leerskare, was op hom gegrafeer, en geskrewe op die staf. Hy het dit gelees en sy hand uitgesteek, en hom uitgetrek, soos 'n boom uit 'n bos, en die staf was in sy hand. En dit was die staf, waarmee al die werke van ons Elohei, of God, uitgevoer is, nadat hy die hemele en die aarde geskaap het, al die werke van sy hand, see, riviere en al hulle visse. Nou weer eens, sal het dwaas wees om nou net letterlik na die vers te kyk. Hierdie staf is 'n sinnebeeld en 'n teebeeld van die wysheid. Dit is waarmee Moses die liefde nou in sy hand kry. Nou gaan jy sien hoekom hy dit kry. Maar dit is die gees van wysheid, en ons het in ons vorige lesings, hierdie is nou al nommer 13, ek dink hier by 3 of 4, het ons gesien dat Vader die hele hemele en aarde geskape het deur sy wysheid. En die wysheid is 'n entiteit, dis 'n gees. En dit is wie hierdie staf dan nou voorstel. Vers 43. En toe Elohim uit die tuin van Eden, toe Elohim Adam uit die tuin van Eden verdryf het, Elohim is ook God, het Adam die staf in sy hand geneem en gegaan en die grond gaan omploeg waaruit hy geneem is. En die staf is oorgedra tot by Noag, en daarna aan Sem gegee, en aan sy nageslag, totdat hy in die hande van Abraham die Hebreër gekom het. En toe Abraham alles wat hy gehad het aan sy seun Isak gegee het, het hy hom ook die staf gegee. Toe Jakob na Padan Aram gevlug het, het hy hom in sy hand geneem, en toe hy terugkeer het na sy vader, het hy hom nie laat bly nie. Nou ja, ons het al hierdie verbonde en verhale behandel in die vorige lesings vir die nuwe mense. Dit is op YouTube beskikbaar. Al wat jy inlees is net Dogter van Sion op YouTube. Dan kom jy op ons webwerf of ons afdeling daar waar al hierdie lesings geplaas word. Nou in Padan Aram het Jakob dan nou ook daar by die fontein gaan sit, of by die put, en daar het hy ook sy 2 vrouens gekry, wat dan weer baie mooi van die simboliek is. Vers 47, ook toe hy afgegaan het na Egipte, toe was hy nou al 'n ou man, het hy hom in sy hand geneem en het hom aan Josef gegee, 1 erfdeel bo sy broers, want Jakob het hom met geweld van sy broer Esau geneem. Nou die ou Esau kaland het ook al weer probeer om die ding te steel, maar Jakob het hom weer teruggekry, en dit was een van die dinge waaroor hulle beklei het, want hulle het geweet, die een wat daai staf het, want dit is 'n spesiale staf, waarvan hy gemaak is, sal ek nou nie weet nie, maar dat hy van bo-aardse materie saamgestel is so, want dit is dieselfde staf wat Moses op die grond gegooi het, te word hy 'n slang.
en wat hy die Nyl mee geslaan het ensovoorts. En na die dood van Josef het die edelmanne van Egipte in die huis van Josef gekom en die staf het in die hand van Reuel die Midianiet gekom. En toe hy Egipte verlaat het, het hy hom in sy hand geneem en in sy tuin geplant. Natuurlik sekerlik in opdrag. Nou ja, weer eens gister gepraat daaroor dat die Midianiet is maar net 'n aanduiding van die geografie waar hy hom bevind het. Ek is Dirk die Suid-Afrikaner. As ek oor see kom, is ek mos nie swart nie. Ek is nog steeds 'n wit man, maar ek is van Suid-Afrika, wat nou ongelukkig 'n swart land is. Of George die Zimbabweër is mos nie swart net omdat hy 'n Zimbabweër is nie. So die kerkmens wat altyd probeer om die verbastering in te sleep by die skrif, faal hierso. Want Josef sou nie hierdie staf vir hierdie dinastie gegee het nie. Onthou Reuel, die man is nou, sê nou maar, hy is nou omtrent so 100 jaar oud, hier nou waar Moses is. Ek wil, Josef het die staf, hy was op 400 jaar die volk, kom ons sê Josef, het nog 100 jaar gelewe, so daar is nog 'n 200 jaar verskil. So Reuel kon onmoontlik nie die een gewees het wie Josef die staf aan gegee het, verstaan julle? Dis die Reuel dynastie of familie. Soos ons vanmôre ook gebid het, die gemeente van Reuel. En hy kry toe hierdie spesiale wonderbaarlike staf en hy plant hom toe in sy tuin. Nou kom ons kyk, vers 49, en al die magtige manne van die Keniete het probeer om hom uit te trek toe hulle gepoog het om Sipora sy dogter te kry, maar hulle was onsuksesvol. Die Keniete is ook 'n heidense groepering of nasie. Maar hulle kon nie, dit was basies wat Vader vir hierdie man gesê het, die man wat daai staf uittrek, hy vat jou vrou, jou dogter as vrou, vir Sipora. Daardie staf, vers 50, het geplant gebly in Reuel se tuin, totdat hy wat op hom 'n reg gehad het, gekom en hom geëien het. Nou onder gebed, maak Vader sy oë oop en toe sien hy eers die staf. Hoekom? Want hy het 'n reg op hom gehad. Hy is verwek deur Jochebed in Aram, en in daardie geboorte, of tydens daardie geboorte, het 'n geweldige lig ingekom, wat dan ook vir ons wys dat hy 'n baie spesiale kind was. Hy's weggesteek in die Nyl in 'n ark, nie in 'n mandjie nie, die woord sê 'n ark. En dit sê al klaar weer vir ons baie dinge, dat die liefde so wonderbaarlik deur die goddelike geondersteun was, want Moses is die liefde. Vir die wat dit nie weet nie, eintlik is Moses daar die eerste aardsengel wat die naam Uriel dra. Jy kry hom in Daniël, nogal redelik met hom te doen. En hy is die engel Uriel wat vlees kom aanneem het op aarde. Onthou, die aardsengele is almal al op die aarde gebore. Elia was Michael. Johannes die Doper ook. Dis Michael wat weer 'n keer gekom het. En so het ons dan verskillende engele. Henog was Raphael, die aardsengel. En hulle kom om die volk te help in hulle nood, want hulle was nie deel van die val van die ryk van Lucifer nie. So, toe Reuel die staf in Moses se hande sien, was hy verwonder daaroor en hy het hom sy dogter Sipora as vrou gegee. Nou slaan ons 'n klompie verse oor en ons nou by opregte 78:7. In daardie dae het Moshe die seun van Amram in Midian vir Sipora, die dogter van Reuel die Midianiet, as vrou geneem. Baie mense sê Sipora was 'n kleerling. Nou kom ons lees die volgende vers. En Sipora het gewandel in die weë van die dogters van Jakob. Sy het nie tekort geskiet aan die geregtigheid van Sara, Rebekka, Rachel en Lea nie. Nou die woord geregtigheid word eintlik ook gebruik as in die vlees rassuiwerheid. So sy het ook nie tekort geskiet aan die rassuiwerheid van Sara, Rebekka, Rachel en Lea nie. En die vorige lesing toe sien ons dat Moses so sterk aan die verbond gedink het wat Vader gesluit het met Abraham, Isak en Jakob, dat hulle nie vir hulle vrouens by die dogters van die Kanaaniete moet gaan haal nie. Wat Esau natuurlik presies gedoen het. So, hier is geen twyfel dat Sipora was 'n blanke, moontlike Israeliet, maar moontlik net 'n Hebreër.
uit een van Sem se ander seuns. Want hy Sem het etlike seuns gehad, uit Sem se seun Heber, en toe Tera, en toe Abraham. Dit was een lyn, maar daar was ander lyne ook. Was Heber, ja, Heber se mense het na Iberië toegetrek, later al. En ander van hulle het reg oor die hele Middellandse See, het hulle maar gevestig. So ek noem dit net, want dit is ook 'n strydpunt. So wanneer jy by mense kom wat nou oor hierdie goed so praat, sê dan vir hulle, dis nie waar nie. Selfs ou Miriam, die sussie, en Aaron het saam gesweer teen Moses en gesê, ja, maar hy is nie die regte vrou nie, en die regte kinders nie, en hy het met 'n swart vrou dit en dat gedoen. En toe het vader vir Miriam met melaatsheid geslaan. Sal vader dit nou doen as dit waar was? Nee, so dit was 'n leuen. Dis die ander bewys. En vers 9 sê, en Sipora het swanger geword, en het 'n seun gebaar, en hy het hom Gersom genoem, die hy is seker Moses daar, want hy het gesê, ek was 'n vreemdeling in die vreemde land. Maar hy, Moses, het nie sy vooruit besny nie, op die bevel van Reuel, sy skoonvader. So hier het Moses nogal iets verkeerd gedoen. Hy, Moses, wat wel weet wat die wet vir Abraham gegee is, dat die besnydenis 'n ewige instelling was, hy het hierdie oudste seun nie besny nie, want hy het geluister na sy skoonpa, wat sekerlik dan nou hieruit ook nie onder die Israel wette mee was nie, maar wel seker 'n vervreemde Hebreë. Sy het weer swanger geword, en het 'n seun gebaar, maar sy het sy vooruit besny, en hom Eliezer genoem, want Moshe het gesê, omdat die Elohei, die God van my vaders, my hulp was, en my verlos het van die swaard van Farao. Nou, dit is Eliezer, word hy genoem, sekerlik na die diensknegt van Abraham, Eliezer, wat ook 'n belangrike rol gespeel het by die stamvaders. Hy het elke keer, moes die vrouens gaan haal, wel nou nie in Jakob se geval nie, maar by Isak, en ek dink amper by Abraham ook. Nou, vers 11 sê, okay, kom ons stop nou eers daar. Dit is nou wat met Moses gebeur hier in Midian. Hy is nou nog nie in Egipte nie. En in die geestelike, en ek verwag nou nie dat mense wat vandag vir die eerste keer hier is, dit verstaan nie. Lees maar dan net die verhaal, want dit is 'n pragtige verhaal. Hierdie Sipora Moshe kombinasie is eintlik 'n heenwysing in hemelse waarheid na hierdie tyd waar ons nou is, waar die goddelike liefde en die goddelike wysheid in elkeen van ons een kan word. Waar die goddelike liefde die oergees is waarmee jy gebore is, en die wysheid is die siel wat in jou is. En die liggaam wat om jou is, bepaal net jou geslag. En dit is jou werktuig waardeur jy wysheid en liefde in jouself moet laat groei en lig kry. Daar het so effens 'n verandering plaasgevind nadat ons meester Yeshua uit die dood uit opgestaan het, en hy vir ons, en hy sê dit in sy eie woorde, ek stuur vir julle 'n ander trooster. So in hierdie tyd van Moses was die trooster die gees van wysheid, en ons sal nog sien hoe daar dieselfde gees op die berg Sinaï is, en daar dieselfde gees kom van die berg af, net nadat die tabernakel voltooi is, en vul die hele tabernakel met lig, en gaan neem plaas op die versoendeksel van die verbondsark. Dit is wat gebeur het. En so was die gees dan daardie tyd, vanaf die berg Sinaï af, onder die volk aanwesig, in daardie vorm. Maar nou, in hierdie vorm, het die gees in Moses ingegaan toe hy gebore is, en hierdie man dra dan die liefde van vader, en nou kry hy hierdie staf, hy trek hom uit, hierdie kragtige ding waarmee vader baie dinge gedoen het, wat eintlik die wysheid voorstel, en nou kry hy Sipora saam met die staf. So wat hier gebeur het, is Moses is bemagtig en bekragtig, om die groot taak te doen waarvoor hy gebore is, naamlik om die volk uit ballingskap in die ewige, in die toestand in die woestyn in te bring, waar hulle vir 40 jaar rondgedwaal het, en daarna in Kanaan, maar hy self het dit nie gedoen nie, maar Joshua. Maar in hierdie bedeling waar ons nou is die wysheid nou die waarheid, want dis die ander trooster, en dit is wat jou siel moet inneem, waarheid, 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 sodat jy in jouself een kan word met die liefde.
So waarheid en liefde wat een word, is die innerlike huwelik. Vandag is dit vir my so voorreg om 'n huwelik te bevestig, waar beide persone al die waarheid en die liefde in hulle self verenig het. En dat hulle op pad is na die geestelike wedergeboorte. En dan, wanneer man en vrou, wat albei een geword het met die liefde in hulle, een word met Vader, dan het jy 'n onbreekbare driehoek gemeente, wat kragtig sal werk vir hom in die tyd wat voorlê, wanneer hierdie volk vertrap en verdruk, en nog erger vermoor gaan word as wat nou gebeur, wanneer die nag van die lang messe begin, wanneer moorddadige bendes hierdie land gaan deurkruis, en alle wat wit is doodmaak, of hy nou British is, of wat, soos hy, don't kill me, I'm British, gaan nie werk nie, hulle gaan jou doodmaak, omdat jy wit is, en dit is op pad, en 'n mens moet blind wees om dit nie te sien. Maar, wanneer jy een geword het, met die Almagtige, daag ek enige 1000 malemmas, om jou te probeer aanvat. Want dan skyn daar so lig uit jou uit, en julle weet, as al 7 daai geeste bymekaar gegooi word, die 7 kleure van die reënboog, julle was almal op laerskool, en die onderwyser het dit vir ons gewys, as jy wit lig deur 'n prisma sit, dan kry jy 7 kleure. En dit is wat die reënboog ook is maar net 7 kleure van die wit lig, wat dan vir jou skei, sodat jy dit met die oog kan waarneem. En dan stuur ons wit lig in die heelal in. Dan stuur 'n man en vrou wat beide wedergebore is, so kragtige stroom lig uit, dat hulle sal oor hulle pote val om weg te kom van so 'n wedergeborene. Dit is werklik waarna ons moet streef, want dit is die kragtigste wapen. Kragtiger as die grootste atoomwapen of missiel wat op aarde is. Want self dit kan niks aan jou doen nie. Want jy is nie meer aan die aardse materie gebore wanneer jy volkome wedergebore is nie. Dit kan jou niks doen nie. En dit is hoekom Satan se aanslag teen hierdie volk is. Hy weet hierdie volk is gekies vir hierdie taak. Hy weet dat dit in die suide van Afrika gaan gebeur, suid van die riviere van Kus of Ethiopië. Hy is nie dom nie. En daarom is sy aanslag vanuit sy geestesryk, sy demoniese duiwel en gevalle engelryk, so kragtig op ons volk. Daarom hou op jou blind staar aan die swarte, want die swarte word gedryf deur die Engelse Jode. Want dit is die gevaar, was nog altyd die gevaar in ons volk. Hulle gebruik die vyand wat ter hande is, om ons dood te maak. En hulle gebruik dan ook baie ander dinge, om jou geestelik dood te maak. En daarom is ons predikante kom almal, uit die vrymeselary, losies, en kweekskole van Holland uit, wat dan ook in Engeland, Amerika, dieselfde goed net in 'n ander taal vir die mense geleer word, en hulle kom leer dit vir ons volk. Hierdie volk het begin in Transvaal, toe was daar al klaar 'n 3-ledige verdeling, 'n gereformeerd, 'n hervormd en 'n NG. So, hoe kan so hy staan? Hoe kon so 'n volk in elk geval staan? Hy kon nie. En dit het die volk gebreek, want dit was 'n tekort aan Mosese, wat die volk kon bymekaar hou. Want Paul was oud, en wat oorgebly het hier, was te min, en te verdeel. Maar ons het nou die kans in hierdie tyd, om elkeen 'n Moses te word, om een te word, in onsself, siel en gees, sodat ons gekies kan word, om in die stryd te staan vir ons volk. Nie met krag of geweld nie, maar deur sy gees. En moet nou nie dink elke keer as hy sê, ja, nie deur krag of geweld nie, jy's nou apaties teen stryd, jy's nou eintlik heeltemal pacifisties. Nee, as jy die krag van die gees het, is jy juis die aktiefste van almal. En as jy juis die teenoorgestelde van 'n pacifist, en het jy die magtiging van die hele leerskare tot jou beskikking. Want Yeshua is in jou. En ek het dit in die vorige lesings vir julle geleer, dat dit die Melchisedek priesterorde is wat in jou opstaan. En jy word dan Dirk Melchisedek, of Tony Melchisedek, of wat ook al. En dit is ook 'n orde waarin die vrouens opstaan. En julle sal, en Vader het dit vir ons gewys,
Julle sal hande vat om iemand wat in die oorlog seer gekry het, wat dalk sy been af is, of wat ook al, hy's op sterwe. En Vader sê daar vir ons, en hy doen dit by die herberg, hy sê, julle sal hande vat om daai bed, en julle sal begin lofliedere sing tot my. En die bene sal aangroei, en die dooie sal opstaan. Amen. Dit is vir die vrouens in hierdie volk. Dit is wat julle gaan doen, nog baie meer dinge. Maar dit is wat vir ons voorlê in hierdie Moses orde waarna ons moet gaan. En dis hoekom ek hierdie verhaal vir julle vertel. Dit is geskiedenis, ja, maar dit het ook 'n profetiese inslag. Nou ja, die volgende gedeelte wat ons nou gaan sien, is dan nou vers 11 van Opregte 78. Ons is nou terug in Egipte, ons kyk bietjie wat gaan nou daar aan. Onthou, Moses was nou 50 jaar weg daar, hy was nie daar nie, vir 50 jaar het hierdie ouens nou redelik die volk nog erger onder 'n druk gebring. Weereens, hoekom sit ek dit hier? Net soos ons. Mandela was nou so, en Bekkie was net 1000 maal skelmer en geslepe, en agteraf, Zuma weet ons wat hy was, 'n totale Zulu barbaar, besete met die gees van Shaka en van Dingaan. Dis hoekom hy gesê het, Bloedrivier is nog nie gewreek nie, want dieselfde gees wat die boere teëgestaan het, in daardie tyd in 1838, was in hierdie bose Zulu koning. En omdat dit nou nog nie genoeg is, en die volk nog nie geluister het, het nou hierdie Mavenda, het hy nou vir ons gestuur. Hy sê dit mos iewers, is dit net Deuteronomium 28. Omdat julle nie luister nie, sal ek dit doen. Omdat julle nog nie luister, sal ek dit nog doen. Dan, ek dink as 4 of 5 dinge wat hy doen. En hierdie Mavenda wat almal so besing, gaan die een wees, glo ek, wat hierdie burgeroorlog gaan laat gebeur. Want hy is 'n handperdjie van Lord Renwick, van die wêreldorde, van die orde wat die hele wêreld onder een man se mag gaan verenig, wat ons dan in die skrif erken as die antichrist. En daarvoor moet hy ons vernietig, daarvoor moet die lig gaan. Nou ja, Farao die koning van Egipte het die arbeid van die kinders van Israel baie vermeerder in daardie dae. En sy juk voortdurend swaarder gemaak op die kinders van Israel. Dink nou by ons, een Farao na die ander Farao, maak nog meer en meer. Nou is dit so dat geen wit man meer in die staatsdiens aangestel mag word nie. Nou is nou so dat geen besigheid wat nie 'n level 2 BEE is meer werk kan kry by staat of munisipale semi-staatsinstelling. Dit beteken 75% swart stem of swart belange. Nie meer 50 of 51 nie. So draak erger, die volgende gaan wees 100%. En so gaan hierdie ding net erger. 12. Hy beveel dat 'n bevel uitgevaardig word wat in Egipte wat lei. Geen strooi meer aan die mense om stene mee te maak nie. Laat hulle vir hulle self strooi haal waar hulle dit kan vind. Ook die getal stene wat hulle moet maak, sal hulle elke dag lewer en verminder niks vir hulle nie, want hulle is lui in hulle werk. Is dit nie amper so by ons nie? Gaan haal jou eie strooipop. Jou swart strooipop, as jy besigheid wil doen in hierdie land. Gee hom die meerderheidsaandeelhouding, anders dan gaan jy nie werk nie. Anders gaan jy en jou vrou krepeer, anders dan gaan jy in sorgsentrums beland, of in plakkerskampe, wat oral in hierdie land opgespring het soos paddastoele. Sentrums, nedersettings, waar op die huidige oomblik is daar 430 blanke nedersettings in hierdie land, waar mense krepeer van 'n tekort aan kos, klere ensovoorts. Behuising is karig. Dit is waar ons nou is. En hulle, elke ding wat hulle uitvaardig, is net verminder niks vir hulle nie, vermeerder dit. Ek het gister 'n verhaal gehoor van 'n man wat heel in die begin daar was, by al hierdie samesprekings. Dan wanneer hierdie klomp barbare nou iets wil bespreek wat die wit man nie moet hoor nie, dan sê hulle vir die kameraman, hulle moet uitgaan. Hulle gaan nou eers, wat noem hulle so vergadering, Focus. ja, maar hulle het 'n in something die niemand mag weet nie, in kamera, skus. So dit beteken daar is nou niks kameras nie. Maar die man was bietjie slim, hy sit toe maar die kamera aan daar op sy tafel, nou hoor hy daar minstens alles. Hy sê elke ding hier in 495, 96 waar hy nou betrokke was, wat hulle daar bespreek het nou in vervulling gegaan. Hulle het gesê,
Ons moet die plase aanval, ons moet hulle bang maak dat hulle vlug dorpe toe. Ons moet dit doen, ons moet hulle kinders heeltemal vervreem van hulle geskiedenis. Dan as hulle nie meer geskiedenis het nie, dan gee ons vir hulle ons geskiedenis wat ons vir hulle gaan gee. Elke ding was op daai bande. Wanneer hy dan uitgekom het, het hy die goed dan wat geëdit uitgesny en dan het hy dit gebeere. Dit het natuurlik nou nie op die film gegaan wat nou in die nuus uitgesaai is nie. So dit is wat nou in hierdie land gebeur het. Natuurlik het ons self, elke ene is nou daar en ons moet maar elkeen kyk in hoe mate ons aandadig was. Alhoewel ons sekerlik meeste mense wat hier is nee gestem het, was ons deel van 'n volk wat ja gestem het. Of 'n deel van 'n volk waar hulle die stem gekonkel het, ek weet nie. Maar nou is ons in hierdie ding, net soos so arme Jeremia. Ons is nou saam met die volk in ballingskap. En nou en dan gooi hulle ons ook in 'n donker gat, soos wat hulle met hom gedoen het. En ook hier wat Reuel met Moses gedoen het. Maar ons moet vasstaan. En die kinders van Israel 14 het dit gehoor. En hulle het geweeklaag en gesug en hulle het uitgeroep na Jahwe as gevolg van die bitterheid van hulle siele. En Jahwe het die geroep van die kinders van Israel gehoor en die verdrukking gesien waarmee die Egiptenare hulle verdruk het. En Jahwe was jaloers oor sy volk en sy erfdeel en het hulle stem gehoor. En hy het besluit om hulle uit die verdrukking van Egipte te neem en om die aarde van Kanaan aan hulle te gee as 'n besitter. En dit is die besluit wat Vader nou omtrent 3500 jaar gelede gemaak het met betrekking tot Israel. En hulle het toe uiteindelik die Kanaan beerwe, natuurlik weer deur 'n lang 40 jaar proses, wat eintlik net 3 maande kon gewees het as hulle net gehoorsaam was, want dis wat die tyd vat wat vanaf die Rooi See tot by die Jordaan. Maar nou in hierdie tyd beloof hy die ewige Kanaan aan ons. Die ewige Kanaan is die wedergeboorte en dit is die erfdeel wat ons word. En die bruid is die erfdeel. Is dit nie so nie, as ek nou alleen is en ek het nou 'n klompie dinge, 'n plaas en geld en ek trou met my vrou, dan is sy erf saam met dit. Die gebruikelike, ek praat nou nie van die mammon huwelik nie, die gebruikelike huwelik waar alles wat joune is ook jou vrou se. En wanneer julle kinders het, is dan ook alles hulle se. En dit is die erfdeel. En ons is die bruid aan die einde van die tyd. En ek het genoeg lesings gegee dat die bruid in Suid-Afrika in Transvaal gevorm gaan word. En daai heraldiek wat daar is, bevestig dit, en hierdie Transvaalse heraldiek bevestig dit, gaan kyk maar die lesings is op internet. En dit is dan waarheen die hele wêreldse gelowiges sal kom, al 144.000 van hulle, plus nog etlike miljoene, wat hier gaan kom skuilings soek, want hier gaan die lig wees, hier gaan kos wees, hier gaan veiligheid wees, en hier gaan die evangelie van Yeshua gepredik en uitgeleef word. Dit is die Kanaan waarna ons gaan. En ons gaan deel wees om die volk daarheen te lei. As ons na Yeshua se woorde kyk, dan kan dit nie eintlik baie langer as 2028 nog gaan vir hierdie aarde nie. Hy het gesê 1000 jaar en dan nie heeltemal 1000. Nou ja, kan dit 2020, 21 tot by 27 kan dit wees. So ons moet regkom. Jy en ek moet eerstens regkom as jy dan net gered wil word. Maar as hier in jou 'n brandende vuur is vir jou volk, los die uiterlike en gaan na die innerlike. Kry jou siel verbind met jou gees, word die liefde, en dan sal die eienskappe van liefde, wysheid, werksame wil, orde, erns om daarmee voort te gaan, geduld met jou volksgenoot wat vir jou proef tot in die rooi in partykeer, en dan die laaste ene, barmhartigheid of genade wat jy aan arme mense, behoeftige mense, geestesdwaase moet betoon. En ek is gister ook betuig deur een van my susters hierso, want ek is nogal baie moeilik om geestesdwaase met genade te benader, veral die wat in geestelike hoogmoed dink hulle weet alles. Ek kan amper sê, nee, die ouens wat dink hulle weet alles, maak ons wat alles weet baie kwaad. Ek weet nie alles nie, ek sê dit maar net. Maar dit is waar ons nou staan en dit is waar jy moet besluit. Vergeet die kerk,
Kerk is verby. Kry jou innerlike gemeente reg, kry jou liefde en wysheid een, haal al die gemors uit jou tempel uit, dat Vader in jou tempel kan kom woon, dat hy vir jou die krag kan gee. Hy kan nie vir 'n kind wat 5 jaar oud is, kan jy nie 'n 45 Magnum gee gelaai nie. Hy is homself doodskiet en nog 'n klomp mense om hom. So, jy moet volwasse word in die gees, dat jy wel daardie groot geweer kan vat, wat niks anderste is as die krag van die gees nie. En as ons dit dan bereik het Satan verloor. Die klein oorblyfsel sal dan van hier af, sal die oorblyfsel dan teen die antichrist staan, in die tyd wat kom, wanneer hy opstaan, en die hele wêreld wat oorgebly het na hierdie katastrofe, wêreldoorlog wat voor ons lê, vir hulle dan alles gaan wil gee, maar hulle siele as losprys gaan vra. Dan moet jy sterk wees, want dit gaan swaar gaan met ons. Alhoewel ons alles gaan hê, gaan ons alles net basies op die eenvoudigste wyse hê. Maar dit behoort genoeg te wees. Ek was gisterand in 'n huis, so wonderlik. Wanneer laas was julle in 'n huis met lanterns en kersse en 'n koolstoof wat kletter daar voor jou, met 'n lekker klompie kos op die stoof, en jy sit en jy eet en jy gesels en jy kuier, en dit is so skemerdonker. Dis waarheen ons gaan. Maar ek sê vir julle, dit is baie, baie aangenaam. So asof Vader meer in so 'n plek kan werk as al hierdie ander moderne goed wat om ons is en ons aflei van hom af. Amen. Dankie, ons gaan nou af onder toe en dan gaan ons verder met ons ding.